Graad 7 Wiskunde, algebraïese uitdrukkings. Voor ons gaan begin met algebraïese uitdrukkings, het ek gedink ons doen eers 'n vloeidiagrammetjie om jou brein aan die gang te kry. Julle weet seker hoe werk 'n vloeidiagram. Jy het insette en dit kom aan die linkerkant. Jy het 'n reël, dit is hoe ek dit toepas, en dan het ek 'n uitset, dis die antwoord. Wat dit beteken is ek begin links bo 2 en ek gaan na die reël toe. 2 maal 7 gee vir my 14. Ek hoop jy verstaan dit, want ons gaan dit so vinnig as moontlik doen. 5 maal 7 gee vir my 35, 8 maal 7 gee vir my 56, 9 maal 7 gee vir my 63 en 4 maal 7 gee vir my 28. Ek hoop jy het bygehou. Kom ons kyk na die volgende een. Dis die inset, die reël en jou uitset, die antwoord. 3 maal 4 is 12, 5 maal 4 is 20, 7 maal 4 is 28, 8 maal 4 is 32 en 11 maal 4 is 44. Jy moet elke dag so 2 minute afknyp en 'n vinnige hoofberekeninge doen. Kom ons begin nou met die uitdrukkings. Ek gee vir jou 3 maal y minus 5 en ek sê vervang die y met 2. Y is gelyk aan 2. Dit beteken ek skryf 3 maal, die y vervang ek met 2, 3 maal 2 minus 5. 3 maal 2 gee vir my 6 minus 5 en dit gee vir my 1. Ons gaan na die volgende sommetjie toe. Ons moet die a met 3 vervang. 12 gedeel deur a plus 6, dit beteken 12 gedeel deur 3 plus 6, 3 gaan in 12 in 4 keer, 4 plus 6 gee vir my 10. Die volgende som is 2 maal p plus 5 maal q. Ons moet die p vervang met 'n 5 en die q vervang met 'n 4. So dit sê 2 maal 5 plus 5 maal 4. 2 maal 5 gee vir my 10, plus 5 maal 4 gee vir my 20, en 10 plus 20 gee vir my 30. Is jy gereed vir die laaste sommetjie? A tot die mag 2 minus C tot die mag 2. Die A moet ons vervang met 5 en die C moet ons vervang met 2. Dit beteken 5 tot die mag 2 minus 2 tot die mag 2. Wat beteken 5 tot die mag 2? Dit beteken 5 maal 5. Wat beteken 2 tot die mag 2? 2 maal 2. Ons doen altyd die maalsommetjies eers en dan trek ons dit van mekaar af. 5 maal 5 is 25, minus 2 maal 2 is 4, 25 minus 4 gee vir my 21. Kom ons skryf die volgende uitdrukkings in woorde. Ons moet presies sê wat staan hier in woorde. Dis die derde magswortel van 'n veranderlike, die y is die veranderlike, verminder met 2. Kom ons kyk na die tweede ene. 12 minus 3x plus 8. Dit beteken 12 verminder 3 keer die veranderlike en vermeerder met 8. Kom ons kyk na die laaste een. X tot die mag 2 plus 3, dis 'n veranderlike tot die mag 2 vermeerder met 3. Die uitdrukkings kan ook op hierdie manier geskryf word. Ons kan dit in tabelvorm sit. Byvoorbeeld, ons het 'n inset, minus 2, 0, 2, 4 en 6. 'n Uitset is 3x minus 5. Dit beteken ons gaan die eerste een doen. Ons moet die x vervang met minus 2. So dit sê 3x min 5 gaan ons heeltyd gebruik. Dit sê 3 minus 2 min 5. 3 maal 2 is 6, so is minus 6 minus 5 en dit gee vir my min 11. Nou met die volgende een gaan ons die 0 vervang in die x in. So dis 3x min 5. 3, dan vervang ons die x met 'n 0, minus 5. 3 maal 0 of enige iets maal 0 gee vir my 0 minus 5, so die antwoord is minus 5. Kom ons kyk na die volgende een. 3x minus 5, ons moet 'n 2 daarin vervang. 3, 2 minus 5. 3 maal 2 gee vir my 6, minus 5 gee vir my 1. Kom ons gaan na die volgende enetjie toe, en dit is 3x minus 5. Ons moet 'n 4 in die x se plek vervang, so dis 3, en ons skryf die 4'tjie minus 5. 4 maal 3 is 12, 12 minus 5 gee vir my 7. Kom ons skryf net die 7 daarin, en dan gaan ons die laaste enetjie doen, en dit is 3x minus 5, en in die x se plek gaan ons die 6 vervang, so dis 3 maal die 6 minus 5, en dit gee vir my 18 minus 5, wat vir my gee 13. Kom ons doen die laaste sommetjie saam. Watter getal is verdubbel en by 4 getel om 20 te kry? So ons moet hom nou omkeer. Ons sê 20 minus 4 gee vir my 16. Verdubbel, as ons hom omkeer, is dit deel. 16 gedeel deur verdubbel beteken 2. 16 gedeel deur 2 gee vir my 8.